Hallo julle. Vandag doen ons bietjie vandag ritmiese bewegingsaktiwiteite. So ons fokus op aktiwiteit 1, postuur en verandering van vorm. Die doel van hierdie aktiwiteit met die musiek is dat die liedjie het 'n duidelike en 'n stadige tempo wat die kind help om balans en liggaamsvorm te behou. Een is dat die leerder die boontjiesak op sy kop moet balanseer in die regte postuur. So die leerder moet sy postuur en verandering van vorm hou en deur hierdie aktiwiteit oefen. Stap 2 is balans hou. So die leerder gaan stadig vorentoe loop en die boontjiesak op sy kop balanseer sodat hy nie laat kan val. Stap 3 is die Macarena dans. So die leerder gaan stadig die Macarena stappe vir ons doen. Kyk, so terwyl die Macarena dans gedoen word, beweeg die leerder se arms en sy bene lekker rustig en stadig om die ritme te hou. Kyk, stap 4 is verandering van vorm. So die leerder gaan stadig sy arms strek en liggies in die rondte dra. Kyk, stap 5 is die afsluiting. So die kind gaan die sakkie op die vloer neersit en dan gaan ons met houding aangaan. They call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, jam with me, and if you're good, I'll take you home with me. Elemente wat geontwikkel word is postuur en vorm. Kyk, aktiwiteit 2. Aktiwiteit 2 is spoed en verandering van rigting. So die liedjie wat ons gaan gebruik is If You Happy and You Know It. Kyk, so die doel van die musiek is, die liedjie het 'n duidelike en veranderende tempo wat die kind aanmoedig om spoed en rigting aan te pas. Kyk, so die kind, stap 1 is, die kind gaan van een kegel na die ander kegel hardloop en reguit deur. So die doel van hierdie oefening is om spoed en rigting te meet. Kom ons gaan. Terug. Dankie. Kyk, so stap 2 is die kind loop op die musiek van die ritme. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Kyk, so die kind volg die ritme van die musiek van een kegel na die ander en van daai ene tot die volgende kegel. Is verandering van rigting. So die kind stap vorentoe op die rigting van die musiek en draai 90 grade. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and So stap 4 is versnelde spoed. So die kind beweeg vinniger If you're want die happy musiek and vinniger you raak. know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. So stap 5 is die kind staan in die middel van die blok en neem 'n finale houding aan. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Kyk, so die elemente wat ontwikkel word is verandering en spoed. If you're happy